Klank. Das hy, wonderlik. So as dit jou eerste keer hier is vanaand, jy is vanaand by die A-span. En hierdie is, gister was dag 1 waar ons begin het met 'n 3-dag werkswinkel. Gister het ons geleer hoe om jou eie digitale produk te skep. En vandag is dag 2, hoe om 'n free online shop op te stel. So jy gaan 'n baie oulike plan kry vanaand om vir jou te help om inkomste te genereer. Nou, die A-span is net 'n klompie Afrikaanse doodgewone mense hier in Suid-Afrika wat besluit het genoeg is genoeg en ons gaan nou begin ekstra geld genereer aanlyn, meeste van die tyd van ons selfone af. Nou, A staan vir amazing, dit staan vir Afrikaans, maar weet julle wat, dit staan ook vir Abba Vader. Ons bid altyd voor ons begin. En kan ons gou-gou net 'n gebed opsê en gou saam bid voordat ons verder gaan? Julle, kom ons sluit gou-gou ons oë. Dankie Abba Vader vir nog 'n geleentheid om vanaand saam te kuier. Vader, wow. Tye het verander, Vader, en daar's baie families daar buitekant wat regtig sukkel, finansiëel sukkel en hartseer stories het, Vader, met dinge wat gebeur. Die lewe is nie maklik nie, dit is taai. En ons verstaan, Vader, dat die lewe nie maanskyn en rose is nie, maar een ding wat ons vanaand weet is dat U vir ons wel beloof het dat U altyd daar gaan wees vir ons. En ons wil begin deur te sê dankie dat U ons nooit in die steek sal laat nie. Al is dit hoe moeilik, al gaan ons deur die diepste donker skaduvalleie en al het ons hoeveel obstakels voor ons, Vader, U het altyd vir ons 'n oplossing, altyd vir ons 'n plan en altyd vir ons 'n uitweg. Vader, vanaand bid ons spesifiek dat U elke persoon wat vanaand in hierdie vergadering sit saam met ons, dat U vir ons sal wys of hierdie vir ons is en wat U wil is, wat U plan is, want ons verstaan, ons moet nie op ons eie insigte staat maak nie, maar en liewer vir U vra vir die plan wat U vir ons lewens het, want daai plan is 'n plan vir vooruitgang. Dankie Vader vir wysheid en insig en ons bid dit in die almagtige naam van Jesus. Amen. Dis hy, julle. Kom ons gesels gou vanaand. Nou, gisteraand het ons 'n vraag gevra, as jy meer as een ekstra inkomstestroom kan skep in 2 ure elke dag, sal jy dit wil doen? Want die meeste van ons kan nie uitkom met een salaris of selfs 2 salarisse in ons huishoudings nie, want julle, ek dink julle kan saamstem, ons inkomstes bly dieselfde, maar ons uitgawes word al hoe meer en meer. En die vraag wat ons gisteraand gevra het, en ek gaan dit weer vir jou vra vanaand, as jy nuut is hier vanaand, hoeveel sal jy graag wil verdien? Wat is daai syfer? En ek wil vir jou vra om daai gereed te kry in jou gedagtes. Wat is daai syfer wat jy graag sal wil sien inkom in jou bank in elke maand, boonbehalwe die inkomste wat jy al klaar genereer? En ook nog 'n vraag, wat sal jy kan doen met 'n ekstra 10 of 20 of 30 of selfs meer 1000 rand 'n maand? Wat kan dit beteken vir julle as 'n gesin? En dis waaroor ons vanaand gaan gesels. Nou, die wêreld het verander. Die vinnigste groeiende industrie tans in die wêreld waar die meeste geld verdien gaan word, is kunsmatige intelligensie, AI en outomatisering. Alle industrieë is besig om aanlyn geleenthede te skep, want dit is die toekoms en ons wil dit gebruik tot ons voordeel. En wat is die toestel wat die meeste gebruik word nou tans? Selfone. Jy kan amper alles nou doen van jou selfoon af. Ons kan nie meer sonder daai selfoon nie. En ons het ook gisteraand gesien dat 2 uit 3 mense is aanlyn. 68% van die wêreld se bevolking is aanlyn en ons kan nie meer funksioneer sonder die internet nie. Met dit gesê, hoop ek net my wifi hou vanaand. As ek dalk nou vinnig verdwyn, ek gaan vinnig weer terugkom. Die internet is nie die geleentheid nie. Die vermoë om 'n probleem op te los vir mense op die internet, dis die geleentheid, julle. En die oomblik wat 'n mens dit kan regkry, dan kan jou hele finansiële prentjie verander. So, oor hierdie 3-dag werkswinkel beplan ons het gisteraand vir jou gewys hoe om jou eie digitale produk te skep. Nou vanaand gaan ons vir jou wys hoe om 'n free online shop op te stel saam met Marike Ellis. En die produk wat Charmaine gisteraand geskep het, gaan Marike vanaand opstel op 'n online shop. Dit gaan baie interessant wees. Môre aand gaan ons kyk hoe om faceless bemarking te doen. As jy wil bemarking doen, maar jy wil nie jou gesig wys nie, en baie mense is in daai bootjie, dan is dit vir jou. Want ons gaan vir jou prakties wys hoe om met AI jou eerste faceless advertensie te skep. En dan SARS, hoe werk jou belasting as jy nou in US dollar verdien? Hoe gaan jou belasting werk? En ons gaan ook vir jou 'n inkomsteplan uitwerk môre aand. Nou, Onthou die geleentheid, skep iets wat 'n probleem oplos op die internet, bou 'n gehoor en leer hoe om te bemark. En as jy dit kan regkry, raai wat gebeur? Dis amazing. So jy kan jou eie aanlyn winkel opstel. En dit kan 'n klein winkeltjie wees. Dis jou eie besigheid. En jy koppel jou eie bankrekening en jy betaal jouself. So jy het die middelman uitgeskakel. Daar's nie 'n maatskappy wat vir jou gaan kommissie of geld uitbetaal nie. Jy is in beheer van jou finansies. Voel jy nie al klaar beter hieroor nie, julle? Want ek weet nie van julle nie, maar ek wil nie meer wag vir iemand anderster om my te betaal nie en hoop en bid ek gaan betaal word en ook hoop en bid ek gaan 'n oordentlike verhoging kry jaareinde. Daai dae is verby. Jy kan jou eie salaris skryf met jou eie online shop. So ons gaan vir jou twee opsies wys vanaand. Die eerste opsie is skep jou eie aanlyn winkel en jy kan dit gratis doen. Absoluut gratis. Ons gaan vir jou wys met System.io om Marika gaan vir jou wys, dis 'n stelsel wat nie uitgawes het nie. So jy hoef nie 'n sent te spandeer elke maand om daai aanlyn winkel op te stel en te hardloop nie. En die tweede opsie wat ons vir jou gaan wys is, as jy dit nie self wil doen nie, gebruik 'n aanlyn winkel wat reeds werk en wat reeds sukses bereik het. Dis die tweede opsie wat ons vanaand vir jou gaan demonstreer. So jy kan een van daai twee opsies gebruik. Wat is die voordele van jou eie online shop, julle? Hoekom wil jy dit hê? Veral nou meer as ooit vantevore, omdat hierdie industrie so vinnig groei. Wel, die eerste voordeel is jy besit jou eie besigheid. Jy is in beheer van jou finansies. Daai winkel is 24/7 oop. Mense koop wanneer jy slaap. So, wat beteken dit? Jy kan op die strand sit en vakansie hou en nog steeds geld maak. Jy is nie gebonde tot 'n kantoor waar jy moet antwoord vir iemand anderster nie. Jy kan jou eie inkomste genereer 24/7. Die derde ene, outomatisering. Alles is outomaties, so jy het minder werk. Jy het nie koerierkostes nie, jy hoef nie 'n produk af te lewer nie, want dis 'n digitale produk. Jy lewer die produk outomaties af met 'n WhatsApp of outomaties op jou webwerf. Die kliënt gaan klik letterlik op jou webwerf, hy koop daar, hy betaal jou op jou webwerf en daai geld vir daai produk kom dadelik in jou eie bankrekening in. Nee, dit gaan nie eers na iemand anders toe nie. Dit kom direk dadelik na jou toe. Zero uitgawes. As jy, soos wat ons nou vanaand vir jou gaan demonstreer, System.io gebruik, het jy nie uitgawes nie. Zero uitgawes. Jy het geen risiko teenoor tradisionele besigheid nie. Onthou, met 'n tradisionele besigheid het jy huur, jy het personeel, salarisse, jy het voorraadaankope. Jy het in die geval van 'n aanlyn winkel waar jy 'n fisiese produk ook bemark, het jy koerierkostes. Jy het allerlei logistieke uitgawes en tonne risiko. Met hierdie het jy glad nie risiko nie, want jy het 'n besigheid wat nie uitgawes het nie. Geen uitgawes nie. Jy kan 100% profijt verdien, want as jy 'n digitale produk een keer skep, verkoop jy hom oor en oor en jy kan al daai profijt vir jouself vat. Jy hoef dit nie met iemand anders te deel nie en hierdie is vir my een van die beste dele. En dan die laaste deel, jou droominkomste is in jou bereik, want jy verdien per transaksie. Julle, die eerste keer wanneer jy begin om hierdie te doen, dan voel dit vir jou asof jy jouself wil knyp. Wel, jy begin eintlik baie bang, want jy is skepties en jy wonder, dit werk vir ander mense, gaan dit vir my werk? Maar met jou eerste transaksie, jou tweede, jou derde transaksie, sien jy, okay, ek kry dit reg. En later aan ontspan jy heeltemal. So hier waar ek is ek in my tweede jaar van my aanlyn besigheid met my aanlyn winkel wat nou al vir amper 2 jaar lank hardloop, dieselfde een, en ek het hom net so bietjie geupdate al 1 of 2 keer. En dis heerlik, want jy kan Saterdag, Sondag, Maandag, jy kan enige dag van die week, kan jy transaksies hê op daai aanlyn winkel. So raai wat gebeur nou? Jy het weeklikse kontantvloei. Ek wag nie meer vir daai maandeinde salaris wat in die ou tyd in elk geval te min was nie. Jy het nou kontantvloei wat elke week inkom. So lank voor maandeinde het jy al jou rekeninge betaal. So dis heerlik om per transaksie te verdien en dis die wonderlikste verrassing as jy partykeer op 'n maandagoggend daai eerste transaksie kry of selfs op 'n Sondagmiddag terwyl jy 'n slaapie gevang het. Jy moet jouself net opstel vir sukses. In die oomblik wat jy dit gedoen het, kan jy letterlik van enige plek af werk. Of jy nou van 8 tot 5 in die kantoor sit en of jy nou met vakansie is en of jy nou travel, rondreis, tyd saam met die kinders spandeer, Jy gaan kan inkomste genereer terwyl jy dit doen waarvan jy hou. Nou, jou selfoon. Julle, hier is 'n sleutel. Ons doen meeste van ons werk van ons selfone af. Jou selfoon is jou nuwe kantoor. Jy dra letterlik jou inkomste in jou sak. Jou content, jou kommunikasie, jou verkope, jou website. Onthou, jy kan jou website oopmaak van jou selfoon af. Ja, so jy kan sien wat gebeur op jou website en jou online shop van jou selfoon af. Jou banking app, alles is op een plek. Alles is op jou selfoon. So jy kan dorp toe gaan, jy kan van enige plek af, kan jy net gou-gou op jou selfoon jou online shop oopmaak en kyk wat gebeur volgende. Kyk watse transaksies het jy vandag gehad. So wanneer jy meer tyd het vir jou familie en jy word per transaksie betaal, kan jy weer begin droom. Nou, ek wil julle gou voorstel vanaand aan iemand wat 'n baie, baie groot droom het en haar naam is Ramona Els. Sy het drie pragtige klein seentjies, kyk, twee van hulle daar in die agtergrond, is hulle nie te pragtig nie? En ek wil vir haar vra om net haar amazing droom gou-gou met julle te deel. Ramona, is jy hier by ons? Ek is hier, so kan tannie my hoor? Jy, ek hoor jou. Ek wil net gou die video, daar is hy nou aan. Lyk of my wifi ook stadig is. Hou vas. Ek kom net hier. Okay, gou net. Daar is hy. Laat ek net kyk of wys hy nou. Hy behoort nou. Hy's bietjie stadig. Partykeer is wifi net 'n bietjie stadig, julle, en as hy sterker word, dan kom hy deur. Kom ons gee gou kans. Daar's hy. En dan julle my sien. Ons kan jou sien. Daar's hy. Hoe gaan dit, tannie Renet? Ek is so bly om vir jou te sien en ek kan nooit jou storie, ek het al jou storie gehoor, maar ek kan hom nooit genoeg hoor nie. Vertel gou 'n bietjie vir ons van jouself en daai amazing storie van jou, groot asseblief. Okay, ja, dis 'n lang storie. 'n Baie hartse storie, maar hy het eintlik op 'n positiewe manier wat hy nou hardloop. So ek het laas jaar is baie benoud geweest. Ek kon nie deur dit gaan wat Tinus op die H2A program is, my man op die H2A program is en ek drie seuns by myself moet grootmaak. Dit was baie groot verantwoordelikheid om myself in drie te skeer tussen die seuns en goed. So ek het panic attacks begin kry. En een aand wat TJ my gevra het, ek het hom bed toe gevat, toe vra hy vir my, "Hoe lank gaan pappa nog in Amerika wees?" Ek dink sy manier van vra was, "Wanneer kom pappa huis toe?" Maar dit het my geslaan en besef dat ons dit 5 tot 8 jaar gaan moet doen net om die seuns deur die skool te kry en miskien dalk vir onsself ietsie te spaar. En ja, daai aand het ek by my kasse deur kom sit en ek het begin skree eintlik van waar gaan ons 'n ander manier kry, want ek gaan nie 8 jaar survive om H2A te doen nie. Om 9 maande sonder jou man te wees en 3 seuns by jouself groot te maak. Ek het nie kans gesien vir dit nie. En daai selfde aand eintlik het ek so rondgescroll op TikTok en ek het Nicola gesien wat haar man werk, het mos op die H2A gewerk 5 weke en hy het sy tasse gepak en hy het mos teruggekom huis en dit was my aha moment van hierso is 'n uitweg en ek het my navorsing gedoen. Ek het sulke webinars bygewoon. Ek het eventually vir Tinus gesê ek wil asseblief met dit begin. Hy was baie, baie skepties geweest. Hy het sy oor baie groot gerek dat ek vir hom sê ek soek $900 om 'n program te koop. Hy het nie in dit geglo nie, maar ek het hom gevra, glo in my, want ek het gesien dit werk. En ek het begin en ek sit al, is nou in my 8ste maand en ek staan net oor die 700 000 rand op my aanlyn besigheid. En net omdat ek daai stap van geloof gevat het en besluit het dat ek gaan nie my man 5 tot 8 jaar Amerika toe stuur nie. Ek gaan nie, ek gaan dit nie survive nie. Die seuns kort hulle pappa en ja, hierdie einde van die jaar kom hy huis toe en hy gaan nie meer terug Amerika toe nie. Jou droom het waar geword. Hy gaan waar word. Hy's besig om waar te word. Definitief, definitief. Ja, en soos ek sê, dit was Baie onverwags. Ek het nie geweet wat ek doen nie. Ook soos baie van ons. Ons het nie geweet waaroor dit gaan nie. Want dis 'n ander wêreld. Dit is 'n mens besef nie dat jy 'n online winkel kan kry. Ek meen, dis 'n done for you digitale besigheid wat jy, dis soos 'n Spar wat jy gaan koop wat klaar bestaan en hy werk klaar. Dieselfde met die, hy's getoets, hy's 'n klaar opgestelde stelsel vir jou. Jy koop hom, jy brand jouself onder hom en daar maak jy dollars van jou foon af. Ek meen, jy het jou eie online shop en wie sal dink dat jy dit so kan doen? Dis amazing. Oh, dit is wonderlik. En die beste deel, jy werk daar by die kinders. Jy kan aandag en tyd saam met hulle spandeer, want alles is op jou selfoon. Definitief, en dit was 'n groot bekommernis vir my gewees, want ek het op 'n stadium voordat ek op die afgekom het, het ek gedink ek gaan moet dalk 'n werk weer gaan kry net om te help om Tinus vroeër huis toe te bring. Maar wie sou die drie seuns onderhou het? Ek meen, dan sou ek 10 to 1, 5 uur tot 6 uur moes gewerk het en dan kinders, my geld sou in elk geval net so vir naskole gegaan het. So daai was nie 'n opsie vir ons gewees nie, want omdat ek alleen ouer in Suid-Afrika is vir die seuns. So ja, dit was 'n groot blessing gewees om op hierdie af te kom. Kyk, dit baie stadig vir my in die begin gegaan, maar die oomblik toe ek begin besef wat dit is en waaroor dit gaan, toe het soveel ander deure oopgegaan. Ek meen, ek is besig om my eie e-boek te skryf omdat ek geleer het in die program hoe om dit te doen. So noodwendig het ek begin met hierdie. Ja, almal sê dit is 'n koop en verkoop, maar niemand besef wat jy alles hier binne leer nie. Dis wat dit so amazing maak. Ek meen, ek is besig om my eie e-boek te skryf omdat ek die vaardighede geleer het om dit te kan doen. Ek meen, Netflix het ontstaan deur 'n digitale produk. Ek het eintlik my huiswerk gaan doen. Hy het bestaan deur so 'n program wat iemand die kennis gekry het om hom te skep. So dit is soveel ander deure wat vir jou oopmaak wat jy nie besef dat dit verby dit gaan wat jy net dollars van die foon af maak nie. Jy leer soveel in hierdie program. Ramona, en ons het nou-nou gepraat oor die lekker deel is jy wag nou nie meer vir 'n maandeinde salaris nie, maar jy verdien nou per transaksie. Vertel net gou-gou vir ons, wat is met jou produkte wat jy bemark, nê? Jy bemark 5 produkte. Wat is die grootste produk of die hoogste transaksie wat jy kan doen of die hoogste bedrag wat jy kan verdien per transaksie? Dis die $1400 program. So dit is omtrent R24 000 per transaksie. Ek meen, dis iemand se hele salaris in Suid-Afrika. Ek het laas Maandag het ek 'n $1400 en 'n $100 verkoop. Ek meen, dis R25 000 in een dag. So ja, dit is en die mense dink en dis 'n groot ding wat baie mense nie besef nie, is dat jy het nie 30, 40, 50 kliënte 'n maand nodig om 'n so salaris te maak nie. Jy het 4 kliënte nodig 'n maand op $1400 om amper R100 000 te maak. 4 kliënte en jy maak 'n R100 000. Net 4 kliënte. Exactly. So jy soek niemand nie. Jy gaan nie in hierdie stres ingaan van Jesus, ek kort soveel kliënte en 20, 30 kliënte om 'n salaris te maak nie. Die kliënte reik eintlik fisies uit na jou toe en jy het 4 kliënte nodig om met 'n $1400 pakket om amper R100 000 'n maand te maak. Ek meen, dis in 2 ure 'n dag wat jy dit doen. Ja. Nou dink ek net gou, watter ander professionele mense, want jy het nou hoeveel maande gehad wat jy R100 000 verdien het in een maand? Mense dink dit kan nie wees nie, maar dit is net omdat jy per transaksie verdien. Maar nou dink 'n mens, jy kan amper nie glo dat jy 2 ure werksdae kan hê en dan daai bedrag geld kan verdien terwyl jy tyd spandeer saam met jou familie, by die huis is op 'n 2 ure werksdag. Dis amazing, né? Nee? Ja, dit is en ek meen, soos nou die dag, Zandra kyk ook so vir my toe. Sy sê vir my, "Mamma, ek kan dit nie glo nie," en ek is 'n skoolkind. Ons is by die rugby, toe kry ek 'n notification van 'n $600. Ek meen, dis R10 000 terwyl ek my kind se rugby kyk. Geen baas gaan jou R10 000 betaal terwyl jy rugby kyk nie. En ek dink wat ons vir almal hier moet sê ook is, dis nie 'n vinnige ryk word skema nie, julle. Baie mense soek 'n vinnige ryk word skema. Hierdie is nie een van hulle nie. Dis jou eie aanlyn winkel wat jy stelselmatig vir jou opbou. Jy bou jou eie kliënte database op. Maar die lekker deel is, jy soek die kliënte nie en soos Ramona sê, jy het net daai 4 kliënte nodig en dan het jy 'n wonderlike inkomste. Ja, en natuurlik ook die vaardighede leer hoe om daai kliënte, daai attraction marketing te doen. Ek meen, dit is as jy bereid is om daai verskil te maak, gaan niks in jou pad staan om daai vaardighede te leer nie. En dit is so lekker om daai vaardighede te leer, want dinge wat jy nooit gedink het bestaan nie, leer jy en ek meen, jy leer ander mense se visies in die eerste plek, wat hulle dink in die lewe en soveel ander mense wat met jou kommunikeer en besef jy, yes, maar daar's eintlik 'n hele ander wêreld daar buite as jou klein wêreldjie wat jy self ingelewe het. En dis wat dit vir my so lekker maak om met hierdie besigheid te werk, want jy ontmoet soveel mense wat jy besef, yes, maar sit in ander situasies wat jy nooit eers gedink het kan bestaan nie. So dis die lekker deel van die besigheid ook. Jy raak deel van 'n community en sien soveel sukses in die eerste plek waar mense van niks begin het nie en hulle self die vaardighede geleer het en coachable was en hulle self opgebou het tot waar hulle vandag is. Ah, oh, baie baie dankie, Ramona. Dankie, dankie vir jou. Oh, dankie, dankie. Sjoe, dis so motiverend. Dankie, Tannie Renet. Wow. Okay, kom ons gesels gou-gou oor jou eie aanlyn winkel. Jy skep 'n digitale produk of jy kry 'n digitale produk wat jy kan verkoop en jy kan hom oor en oor verkoop, want 'n digitale produk, kom ons vat byvoorbeeld 'n e-boek. Ons het 'n e-boek gisteraand, het Charmaine 'n oulike e-boek geskep. Jy gaan hom oor en oor verkoop. Jy koop hom nie elke keer en betaal vir hom nie, want jy het hom klaar geskep. So jy moet hom net verkoop, nê? Nee? En dis wat lekker is, want nou het jy onbeperkte voorraad. Jy kan daai e-boek wat Charmaine gisteraand geskep het, kan jy 1000 keer verkoop. Hy gaan nie vir jou weer uitgawes of onkostes gee nie. Nou julle, as jy byvoorbeeld, Ramona het nou gepraat van haar duurste produk wat sy verkoop is 'n $1400 produk. Maar as jy 'n $300 produk een keer verkoop, $300 is nou amper R5000 in Suid-Afrika. Maar kom ons sê jy verkoop hom een keer, jy verkoop hom twee keer, derde keer, vierde keer vir die maand, die vyfde keer vir die maand, die sesde keer vir die maand. Kyk wat gebeur. Jy het $1800 gemaak. En dit kom in jou eie bankrekening in en jy gaan dit sien op jou selfoon. So dan $1800 is al klaar R28 000. So daar het jy hom net 6 keer verkoop en jy het klaar R28 000 gemaak. En dis die krag van 'n digitale produk wat jy oor en oor verkoop. So wat het jy nodig, julle? Jy het 'n produk nodig, verkieslik 'n kwaliteit produk wat kredietwaardigheid het. Jy het 'n webwerf, 'n aanlyn winkel nodig. Jy het 'n outomatiese stelsel nodig en jy het payment gateways nodig wat jou produk kan aflewer, verkieslik vir jou database bou van jou kliënte en imagine, hy kan selfs vir jou kliënte e-mail stuur van jou af. Jy doen niks manuals nie. En dis hoekom ons net 'n 2 ure werksdag volg, want wanneer jy outomaties gaan, dis hoekom die hele wêreld outomaties wil gaan, want almal wil 'n kwaliteit lewe hê en outomatisering maak dit vir jou moontlik, want die meeste van jou werk gaan vir jou gedoen word. En onthou, jy het onbeperkte hoeveelhede produkte wat jy verkoop, nê? Nee? Jy verkoop oor en oor en oor outomaties op jou stelsel. Jou hele verkoopsproses is outomaties. So die kliënt klik en hy betaal en Marika gaan nou vir julle wys en daai geld kom direk in jou eie rekening in. Julle, die beste deel is dat jy per transaksie verdien. So jy moet net jou transaksies kies. Watse transaksies wil jy graag hê? Wil jy 'n low ticket, 'n price ticket item verkoop of wil jy 'n duurder item verkoop aan die einde van die dag? Nou, ek wil julle gou voorstel aan Marika Ellis. Sy is hier in Suid-Afrika, hier in ons A-span en sy is nogals 'n tegniese, kan ek sê, 'n expert of note. Jy kan nogals vir Marike 'n paar vrae vra en dit is baie lekker om haar te ken. Marike, kan ons aan jou oorhandig? Hallo, kan julle my Hallo. hoor? Ons hoor vir jou. Ek wag net vir daar gaan my kamera aan. Hallo almal, gaan dit? Ekskuus, ek hoop dit gaan goed. Jammer julle, my stem is al hees gepraat vandag. Ek is groot om verskoning. Baie dankie dat ek hier kan wees, Renet. Ek wil net een dingetjie uitlig. Ek was nooit ooit hierdie tegniese boffin gewees voor ek nie met hierdie program begin het nie. Kan ek net dit regstel? Ek het 'n verfkwas rondgeswaai vir beroep vir 3 jaar van die huis af. Ek was nie naby 'n rekenaar nie. So omdat ek so baie gewerk het met my hande, kon ek nie later aan my werk nie, my hande het ingegee en ek kry nou dit reg om my kreatiwiteit online uit te leef en dit is die mees amazingste journey. Daar's soveel goed wat jy online kan doen. Ja, I'm living my best life. So ja. Kan ek maar aangaan met die presentation, Renet, of het sy nou verdwyn vinnig? Asseblief, Marike, asseblief. Alright, okay, ek share gou my skerm hierso. En terwyl Marike so regmaak, ek gaan nou-nou vir julle wys, as jy haar soek hierna en jy het haar hulp nodig, dan gaan ek vir jou wys waar kan jy haar kry binne in ons Afrikaanse klaskamer. Kyk, ek gaan gou hierso, daar sy, sien julle vir Ben die beer? Marike, hy kom nog nie op nie. Ek dink my wifi is dalk 'n bietjie stadig aan die kant, hy is geshare. Daar kom hy nou op. Sy. Okay, so van julle wat nou nie gisteraand in die klas was nie, Charmaine het 'n verskriklike oulike boekie, 'n digitale e-boek vir kinders ontwerp wat ADHD het. Net so 'n bietjie backstory, terwyl sy die boekie geskep het, my dogtertjie het ook ADHD. Sy was hier reg agter my op die bed gewees en toe sy nou hoor hier's 'n leesboekie vir kinders, toe spring sy op en sy begin lees. Sy het dit so geniet. Dit is vir haar verskriklik oulik gewees. So hierdie is hoe die boekie gaan lyk nadat die persoon hom van jou eie online shop af gaan bestel. Dis verskriklik oulik. So die kinders kan dit lekker deurblaai en hulle fokus gaan bly, omdat dit op 'n skerm gaan wees. Kinders hou deesdae van skerms. Hulle is nie meer so soos ons in die amper seker in die ou tyd. In ons daar op papierboeke, hardebandboeke was nie. So vir ADHD kinders is dit 'n probleem wat opgelos word deur fokus te hou en hulle te leer help lees. So hierdie produk gaan ons nou vanaand op ons eie online shop sit. So die stelsel wat ons gebruik is 100% gratis. Dis so gebruikersvriendelik. Jy gaan net na Google toe gaan en jy gaan search vir systeme.io en jy gaan inlog en jy gaan vir jouself 'n free account create. So wanneer jy dan aan die binnekant kom, gaan hy vir jou so lyk. Hierdie is waar jou automations gebeur, dis waar jy jou website opstel, jou online shop opstel, jou e-mails uitstuur, wat outomaties uitgaan. Hierdie is jou hele back-end system van jou besigheid. Kyk, so ek gaan gou vir julle wys, dit is so maklik en eenvoudig. My ma het altyd gesê, as mens kan lees, kan mens ver kom in die lewe. So jy gaan hier bo na sites, jy sê creator stores, want jy wil 'n online store create. Hier is hy dan leeg, daar's niks daar vir jou nie. So jy gaan hier by create gaan, druk op create en ons gaan ons aanlyn winkel sommer Ben lees. Ons gaan gou, ekskuus, daai is my professionele domein. Okay, so jy kan dan hier jou website link gaan jy sommer hier kry. En jy kan hom gaan copy as jy wil, as jy hom wil aanstuur vir iemand, maar jy kan dit later weer kry. So jy klik save en daar is jou online shop geskep. Hy gaan vir jou oopmaak en wat lekker is, jy hoef niks kreatief te doen, uit te dink, niks nie. Hier is templates vir jou klaar opgestel. So jy kan dan hier gaan by edit design en ons wil 'n kinderboekie verkoop. So ons soek iets vrolik en opgewek. Ek gaan sommer hier met hierdie geel enetjie gaan. Ek hou van die kleure en jy sê net apply theme. Daar kan jy sien na die kant, maar ek wil nie my winkel my naam hê nie. So ons gaan edit header en ons gaan Ben die beer leer lees. Okay. Hier kan jy nou gaan en dit is waar AI inkom. Jy hoef letterlik niks self uit te dink nie. So ek het gegaan en ek het vir Ben, ag, vir Ben. Ek het vir ChatGPT gesê, "I want to create an online store education for primary school children," en wat lekker is vir mense soos ek, julle, ek het baie lank gesukkel om hierdie in Engels te skryf. Ek sukkel met Engels. So jy kan met ChatGPT in Afrikaans ook praat. So dis baie oulik. So hier het ek nou net gou, ek het per ongeluk nou aan die einde hom gevra vir 'n bio. Hier sê hy vir my: "My gunsteling vir jou winkel sal wees: Welkom in Ben se wêreld van lees en ontdekking. Ons skep Afrikaanse e-boeke wat jong lesers help om meer selfvertroue, fokus en vreugde te lees." So dan gaan jy copy daai heel eenvoudig net so en jy gaan paste hom daar en soos wat jy veranderinge maak, kom hy hier op jou online store se preview skermpie op. Nou ek het nou ook sommer vir ChatGPT gaan vra om vir my 'n logo te skep. Jy sê net vir hom, "Hierso is my digitale produk." Jy sit dit in ChatGPT in en jy vra vir hom, "Gee net vir my online shop 'n logo." Dis so eenvoudig. Jy gaan download hom van hier af en jy laai hom hier op. So jy klik op die potloodjie en ek het hom nou klaar hier in. As jy hom wil gaan haal, dan gaan jy letterlik net daarso jy op jou nuwe files op te laai. En dan gaan haal jy hom in jou folder. So daar lê hy, jy kan hom net weer gaan haal. Ek het hom nou klaar hier, so ek gaan hom nou nie weer insit nie. Jy sê select en daar pop Ben die Beer se logo op. Okay, so nou kan jy sê save. As jy 'n social media page het waar jy dit bemark, kan jy die links daar ook insit. Dan gaan dit mooi vir jou hier uiteengesit word. Nou jou header en jou naam van jou online store is geskep. Nou kan jy begin jou produkte opsit. Nou ons produkte is digitaal en dit gaan afgelewer word sodra die kliënt dit koop in hulle e-mail se inbox. So dis 'n digitale produk. Daar word geen shipping gedoen nie, daar's nie koerierkostes nie, daar's nie pakkies verpak nie, daar's niks sulke dinge nie. Dit is digitaal, so ons wil sell 'n digital download met PDFs ensovoorts. So hier gaan hulle nou vir jou vra, jy soek 'n thumbnail. Thumbnail is maar net 'n prentjie om te wys wat die produk is. Ek het hier so enetjie klaar geskep. Ons vat sommer daai enetjie. Okay, myne gaan nou nie 100% wees nie. Ek dink ek het 'n verkeerde enetjie, maar julle kry die idee. So julle, dis letterlik AI en 'n stelsel wat klaar vir jou opgestel is. Dan kan jy nou weer, hierso is die digitale produk se naam is Ben die Beer vlak 1, gaan ek sommer hom noem. Ben die Beer vlak 1 is die boekie se naam. Die knoppie wat jy wil hê die mense moet druk om te koop, dis die internet, alles is outomaties in Engels, so jy wil 'n Afrikaanse webwerf hê, so jy kan hom ook gaan verander. Jy kan daai so los, jy kan dit verander. Ek gaan dit nou net om bietjie spoedig te maak, gaan ek dit net so los, maar jy kan daai kan jy ook gaan verander. Dan sê jy next, dan gaan jy sien hier bo gaan hy van die thumbnail area oor na die digital download toe. Hier gaan jy nou weer die boekie se naam insit. Ben weer vlak 1. Hier gaan jy nou jou digitale produk insit. So gisteraand het Shamaine haar produk, die e-boek geskep. Sy het hom gedownload. Hy's nou of in 'n die formaat wat ek hier in 'n link het hierbo, of hy is in 'n PDF formaat ook gedownload. So ek gaan die PDF dokument gaan ek hier insit dan. Ek het hom klaar in geupload vroeër vandag, net om dit bietjie vinniger te maak. Hy is redelik groot, so dit het 'n tydjie gevat. Okay, so daar is hy geupload en confirmation email, dit beteken as die kliënt hom gekoop het, is dit hierdie e-pos wat hulle gaan kry. So hier is dan 'n downloadable link waar hulle PDF kan gaan download. Hy word outomaties onmiddellik na die aankope gedoen is in hulle e-mail se inbox afgelewer. So daar's geen fout wat gemaak kan word nie, daar's nie pakkies wat weggeraak kan word nie, daar's geen kliëntediens nie. Dis amazing. Okay. So jou checkout page is waar jy nou gaan sê die e-mail wat hulle gaan kry is ek gaan gou hierso. Dis maar net hulle confirmation e-mailtjie. So jy kan maar weer, jy hoef nie, maar jy kan maar weer jou dingetjie insit. Sê maar daai prentjie. Jy kan hom nog gaan crop en trek soos wat jy hom wil hê. Dan kyk hoe mooi lyk hy daar. Sommer klaar mooi kleurvol en vrolik. Hier kan jy nou jou e-mail gaan aanpas. Hierdie kan jy alles vir ChatGPT gaan vra. Hier is al die inligting. Ons het dit sommer gou in. Ek het hom hier klaar gevra. Ek gaan dit net copy. Ek gaan dit hier insit. Hierdie gaan ek alles uitvee. En daar is jou, kyk hoe mooi lyk hy daar aan die kant. Dis bitter oulik. So dan kan jy gaan en sê die inligting wat jy wil hê hulle moet invul wanneer hulle aankope doen. Ek dink nie die country is nodig nie, so ons kan hom uithaal. Ek gaan wel een field insit, want ek het vroeër vandag 'n shop opgestel net vir 'n oefening en hy wou nie my verby laat gaan sonder 'n last name. So dis voornaam, naam, voornaam, ag, naam van, ekskuus, en e-posadres. E-posadres is belangrik, want die stelsel moet weet waartoe om die produk af te lewer. So dan kan jy jou prysplan gaan opstel. So hoeveel wil jy vra? Ek het sommer 'n klein bedragie, so dis 'n low ticket item wat ek gaan opstel. Jy kan vir ChatGPT ook vra, wat kan jy hier is die dokument, hier is die download, dis wat dit is. Wat kan jy vir my voorstel wat die prys gaan wees? Dis baie oulik. So dit is so oulik, jy kan net gaan en sê in this book. As ek het sy prys het $10 gemaak. Nou wat wil jy hê moet die kliënt se bankstaat wys na die aankope? Lees boek. Hier moet jy net seker maak dit kom by jou settings in. Ek gaan hom sommer net so los gou vir nou. So hy is nou ongelukkig in euro, ekskuus, ek het nou vergeet van daai stappie, maar dis super eenvoudig. Ons kan dit nou nog gaan verander. Jy sê save, set payment details en dit is wat nou lekker is. Jy kan dit verander. Hier is cash on delivery, gaan jy nie met 'n digitale produk gebruik nie, tensy jy jou EFT besonderhede op jou webwerf wil hê, maar dan is jou automation opsie is dan so bietjie meer vertraag, want dan gaan jy met EFT's ontvang en jy gaan dan die digitale produk manually, wat is die Afrikaanse woord, manually moet aanstuur na die kliënt toe. So ons los die cash on delivery, ons doen net PayPal. PayPal kom daai geldjies dan direk in jou PayPal rekening in en jy betaal dit dan oor na jou bankrekening toe. So die webwerf is direk gekoppel aan jou. So hierso is 'n dankie sê e-mailtjie. Dankie vir jou bestelling. En die instruksies is hieronder hoe om die boekie te download. Dan gaan jy net sê publish. En dan gaan hy vir jou sê as jy iewers ietsie vergeet het, moet jy na die checkout page toe gaan. Ons kyk gou-gou. Ek dink ek weet waar ek fout gemaak het. Okay, so hier sê the slug surname is mandatory. Geen idee hoekom nie. Ons doen maar wat hulle sê. Okay. So hierso is die price plan $10. Ons kry dit nog so vinnig 'n nuwe enetjie. Ag, toe. Ons kyk of hy nou gaan. Jee, daar gaan hy. Okay, so hier is julle eerste bladsy van julle aanlyn winkels. Dit is hoe hy gaan lyk. Ons kyk gou-gou hoe gaan hy op 'n desktop lyk. Daar is hy. So julle kan nou nog produkte hieronder gaan inlys. Dit is hoe eenvoudig dit is. Nou daar's nog platforms waar julle gratis op julle online shops kan gebruik. My gunsteling is nommer 1 Systeme.io, omdat jy jou hele dashboard op hom het. Jy kan jou hele besigheid beheer van hom af. My tweede gunsteling, en hier sommer een vir die manne ook, is beacons.ai. Dit is super oulik. Jy kan YouTube video's hier op gaan sit van jou. Ek het nou sommer 'n visvang guide website opgestel vir die vissermanne. Jy kan jou YouTube videoetjies gaan maak langs die rivier of die dam of die see, waar ook al jy gaan visvang, en jy kan jou YouTube linkie insit. Jy kan letterlik alles hier insit. Hier is jou produkte as jy sê nou maar, en dit is so user friendly. Jy koppel ook jou eie bankrekening hier aan. En dan hierso is jou produk. So eenvoudig. Die kliënt druk "buy now" en dan is dit dieselfde. Ek het nou nie 'n payment gateway hier gelinkie, maar dis presies dieselfde prinsip. En dan vir die dames het ek sommer 'n online shop op Beacons ook vinnig opgetrek vandag. Dis letterlik minute, dan is jou online shop aan die gang. As jy jou digitale produk klaar geskep het een keer, is dit minute, dan is jou online shop aan die gang en hy's online, hy's lewendig. Jy kan so lank begin bemark en jou kliënte kan op jou shop begin koop. Omdat jy digitaal is, jy skep jou produk letterlik een keer en jy kan hom oor en oor en oor verkoop. Ons verkoop in dollars, want jy kan wêreldwyd kan jy jou produk verkoop. Dis social media, dis online. Jy het wêreldwye reach. So jy kan weer eens net op jou produk gaan klik en daar maak hy oop. Weer eens digitale produk, dit gaan in die kliënte se e-mail se inboxes afgelewer word. Nou hierdie kan in die vorm van 'n kursus wees, video kursus, of dit kan 'n PDF guide wees, 'n tutorial, you name it. The world is your oyster. So ja, dit is van my af. Dit is letterlik hoe eenvoudig dit is. Wow. Marike, baie baie dankie. Dis amazing. Ek het dit nou so baie geniet. Dis 'n groot plesier. Ek het myself gate uitgeniet vandag net met hierdie twee, drie voorbeelde wat ek gedoen het. Het ek soveel idees gekry van digitale produkte wat ek wil skep. Ag, dit was so lekker, is vet pret. En baie dankie dat jy soveel moeite gedoen het. Dis absoluut uitstekend. Dit was 'n groot plesier. Dit was lekker. Nou kry ek my skerm af. Eers af. Ek dink almal wat ons het gisteraand, het ons vir almal uitgenooi en gesê skep jou eie produk. Dink so lank al wat se produk jy kan skep, maar vanaand kry daai produk nou lewe, want ek wil net gou hierso gou klik en my settings regstel. Vanaand kry daai produk nou absoluut lewe, want nou kan jy jou imagination gebruik en jy kan dit nou soveel verder vat, julle. En dis eintlik so maklik. Dis eintlik so maklik. Julle moenie bekommerd wees nie. Ons het hierdie gerekord en hierdie recording gaan môreoggend op ons WhatsApp groepe wees. So jy kan die recording gaan kyk en dan kan jy bietjie rewind en pause en dit stadig kyk sodat jy jou online shop kan opstel as jy lus is om dit al te begin doen. Marike, nogmaals baie baie dankie. Dit was amazing geweest. Dankie vir die geleentheid, René. Dit was baie lekker. Dankie. Lekker aand almal. Okay, so julle, hoekom wil jy hierdie roete volg? Alle besighede begin nou na aanlyn oplossings te soek. Jy moet jou besigheid aanlyn vat en as jy 'n huidige besigheid het, dan het jy vanaand 'n idee gekry, you've got to go online, of jy moet 'n produk skep of jy moet 'n produk kry om te bemark. Nou teen 2030, ons het gisterand daaroor gepraat, gaan triljoene dollars deur die digitale ekonomie vloei. Die vraag is nie of daar geld is nie, die vraag is of jy 'n probleem oplos waarvoor mense wil betaal. Nou, onthou julle, ons het gisteraand hierdie vraag gevra toe ons afgesluit het. Wat is een van die grootste probleme in die wêreld vandag wat jy kan oplos? Een van die grootste probleme, en jy kan dit help oplos, nê? Nee? Die wêreld soek 'n oplossing. Mense verdien te min geld. Dis een van die grootste probleme in die wêreld vandag. Reg deur die bank, en daai finansiële druk veroorsaak dat families swaar kry. En dis 'n baie groot probleem wat jy kan help oplos, en baie mense het verligting nou nodig om so gou as moontlik op te stel en te begin geld verdien. Nou, baie mense het nie die tyd om hulle eie produk te skep of hulle eie aanlyn stelsel op te stel nie. En party wil dit nie self doen nie en in my geval byvoorbeeld nou, ek het nie die vaardigheid gehad nie. Ek het nog nie eers geweet hierdie is opsies nie. Want ek is 'n plaaskind wat perde stalleer, is glad nie op my rekenaar eers gewees eintlik nie en so dit was 'n nuwe wêreld wat vir my oopgemaak het. Nou Michelle het 'n oplossing gebring vir hierdie probleem wat ons het van ons genereer te min inkomste. Sy het 'n produk geskep wat meer as 60 000 mense reg oor die wêreld se probleem oplos. En Microsoft News het haar benoem as one of the most or one of the top 10 self-made women to watch today, want sy maak regtig 'n impak reg oor die wêreld. Nou die Digital Growth Community wat sy begin het in 2022 is vandag 60 000 mense sterk, 8000 in Suid-Afrika. Nou dis 'n eenvoudige stap vir stap proses waar sy vir jou leer hoe om 'n 2 ure werksdag te volg as gevolg van outomatisering. En almal van ons hier in die A-span het mekaar ontmoet as gevolg van Michelle. Is dit nie amazing dat sy is in Amerika, maar ons het mekaar gekry as gevolg van Michelle wat in Amerika is en ons het 'n klaskamer begin net in Afrikaans om saam te staan en mekaar te ondersteun in hierdie journey wat ons is om saam met Michelle die Legacy Builder program te bemark. En dis verskriklik opwindend. Nou, julle, die Legacy Builder program is 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid. Soos wat Marika nou vir jou daai online shop gedemonstreer het, jy kry hier jou hele besigheid klaar opgestel en dis wat mense se lewens verander, want jy kan inplug en play en alles is letterlik klaar vir jou gedoen. Jy hoef nie tegnies of hoog opgeleid te wees nie. Gewone mense bou nou inkomste aanlyn en dit is wat Ramona gebruik het om in hierdie kort tydjie haar $1400 transaksies te hê. So gewone mense vind finansiële verligting met 'n klaar opgestelde, 'n done for you aanlyn besigheid. En dis 'n stelsel wat jou stap vir stap leer. Jy kan inkom soos ek met zero ondervinding. Jy hoef regtig niks te weet nie. Jy moet net kan Google. En jy moet net kan inlog. Dis al wat jy moet kan doen. Van daar af gaan jy leer. Nou jy bemark hierdie stelsel as 'n beginpunt. Later leer jy om jou eie produkte te skep. So jou beginpunt is om hierdie stelsel te bemark en soos wat jy later wil uitbrei, begin jy dan jou eie produkte te skep. Nou hoekom wil jy hierdie stelsel bemark? Wel, behalwe vir die feit dat alles klaar vir jou gedoen is, het jy internasionale kredietwaardigheid. Nou, in ons klaskamer het ons 1600 van ons wat almal hierdie stelsel gebruik. So ons het hom klaar getoets. Hy werk, die plan werk. Michelle gee vir jou 'n besigheidsplan en alles is klaar vir jou gedoen. So jy kan binne 'n week opstel en jy kan binne 'n week begin om geld te verdien. Baie mense kry dit in die eerste paar dae reg om hulle eerste transaksies al te doen. Party eers in hulle tweede maand. Maak nie saak wanneer jy dit doen nie, elkeen se reis verskil. Nie een se reis is dieselfde nie, maar die feit bly staan, die plan wat Michelle vir jou gee, werk. Nou Michelle is daai mamma gewees wat met 'n huis vol kinders gesit het en 'n oplossing gesoek het, net soos ek en jy. En sy het begin en haar eerste miljoen rand of 1 miljoen dollar gemaak en besluit sy gaan hierdie wenresep met mense deel reg oor die wêreld en sy noem dit die Passive Daily Pay Blueprint. Die blueprint om elke dag geld te verdien. Nou imagine jy kan elke dag 'n transaksie hê. Wat gebeur? Jy het elke dag 'n inkomste. En in die begin het ek aanvanklik gedink Michelle oordryf 'n bietjie. Ons Suid-Afrikaners gaan nie dit regkry nie, want ek het haar hele kursus gedoen in my eerste paar maande en gedink, "Wow, dis bietjie baie om in Suid-Afrika elke dag 'n transaksie te hê," totdat ek dit reg gekry het aan die einde van my eerste jaar. Het dit vir my begin gebeur dat ek amper elke dag 'n transaksie het, julle. En nou is hier baie van ons wat dit reg kry. So jou stelsel is klaar getoets. Hy werk deur 8000 ander Suid-Afrikaners. 30 Suid-Afrikaners het al klaar oor 'n miljoen rand verdien. Nie omdat dit 'n vinnige ryk skema is nie, nee, net omdat dit 'n plan is wat werk. Ek onthou toe ek destyds begin het, het my mentor vir my gesê, toe ek vir my mentor vra, "Wat moet ek doen om nie te misluk nie?" Toe sê sy vir my, "René, dis baie eenvoudig. Doen net wat Michelle vir jou sê. Volg net die plan. Die plan werk." So daai gedagte het by my vasgesteek en ek het in my opleiding ingeduik, want jy kry 'n hele reeks e-learning lesse wat vir jou wys en ek het net besef ek moet alles doen. Wat kry jy ingesluit in die Legacy Builder program? Jy kry 'n webwerf wat klaar vir jou gedoen is. Jou outomatiese stelsel is klaar vir jou opgestel. Jy het 'n hele e-learning reeks wat vir jou gaan leer hoe jy alles moet doen. So jy het zero ondervinding nodig. 'n Plaaskind soos ek het dit reg gekry. En dan het jy lewenslange ondersteuning in die vorm van 'n program wat jy gaan volg. Jy leer stap vir stap, stap vir stap, tree vir tree. Nou, ons het twee klaskamers. Ons het Michelle se Engelse ene en ons het ook 'n Afrikaanse klaskamer. En ek wil gou vir jou wys, net vinnig, hoe lyk ons Afrikaanse klaskamer. Ek dink ek is amper in hom klaar ingelog. Daar sy. Gou vir jou hier bo wys. Nou, nog iets wat ek gou vir jou wil wys is, wanneer jy begin met die Legacy Builder program, kry jy 'n amazing, amazing Kajabi portal, waar jy hang af watter een van die programme jy gaan gebruik. Ons gaan môre aand vir jou die verskil tussen die programme gou wys. Maar in jou Kajabi portal het Michelle vir jou 'n module gesit, Exclusive Bonuses. En hier in Exclusive Bonuses gee sy vir jou 200 product ideas. 200 idees om jou eie produkte te skep. So jou beginpunt is hierdie stelsel. Jy begin hier, waar alles klaar vir jou gedoen is, jy leer en dan wanneer jy later wil uitbrei, daar is 200 produkidees vir jou. So 'n hele nuwe wêreld maak vir jou oop. Soos Marike nou vroeër gesê het, toe sy begin het, het sy met haar hande gewerk en meubels geverf. Maar dis deur hierdie opleiding, hierdie inligting wat jou wêreld skuif. Jy leer soveel nuwe vaardighede. Dis 'n lys van vaardighede. So hier is jou Kajabi met al jou opleiding in, waar jy les vir les by Michelle, wat 'n fantastiese mentor is, gaan leer hoe om digitaal te bemark en jou besigheid op te stel. Dis amazing, julle. Dan wil ek gou vir jou wys, wanneer jy jou webwerf opstel, wanneer jy inplug by die Legacy Builder program. Kyk gou-gou, daar is jou klaar opgestelde online shop. Ek gaan nie die hele een nou demonstreer nie, maar daar's vir jou 'n kykie. En die eerste video is van Michelle af, waar sy gou verduidelik hoekom het sy hierdie stelsel begin? Hoekom het sy dit beskikbaar gemaak vir die reg oor die wêreld? Want sy wou vinnige verligting bring vir families, vinnige verligting. Kom ons vat gou vir Ramona wat vroeër vanaand gesels het. As jy het vanaand in die posisie is van jy wil vinnige verligting hê, jy wil begin, maar jy het nie die tyd of die vermoë om self die online shop op te stel, self die produkte skep nie. Jy kan dit later doen, maar jy kan inplug en dadelik begin met die Legacy Builder program. Jy kan binne 'n week opstel. So daar is die website en as jy klik op "Yes, I'm ready to have a successful online business", dis wat jou kliënte nou gaan sien. Daar maak hy oop en hy het sales funnels en payment gateways en alles is klaar vir jou gedoen. Dit is 'n wonderlike ervaring, julle. So ons het twee klaskamers en die Afrikaanse ene, gits, ek het nou nie vir julle die Afrikaanse een gewys nie. Ek gaan hom net gou oopmaak. Die Afrikaanse, ons het die Engelse klaskamer by Michelle met jou Kajabi met al jou leermateriaal op en as jy heel bo klik op Access Community, dan het jy twee communities waartoe jy kan gaan. Jy het soveel ondersteuning. Jy kan nie misluk met hierdie wonderlike inligting tot jou beskikking nie. Hier is Michelle se Engelse community. Sy het gereeld werkswinkels, die amazingste training en dan het jy ook in Afrikaans, het ons ook 'n Afrikaanse klaskamer begin en dis waar jy vir Marike kan kry. Nou hier het ons allerlei aktiwiteite wat die heeltyd gebeur. En ek wil gou vir julle wys, Marike het hier geskryf. Ek dink is gister wat sy hier geskryf het. Ek gaan gou daar klik. Kyk gou wat het sy geskryf. Sy sê: "Alle eer aan Yahweh. So naby aan my eerste miljoen. Knyp my, dit klink nog steeds nie soos iets wat ek oor my lippe kan rol nie. Nie net dankbaar vir dit wat ek nooit gedink het moontlik sal wees vir my nie, maar meer dankbaar dat ek in staat gestel is om ander te kan help deur my storie te kan deel, hulle hand te kan vat en te kan help en leiding te kan gee. Hulle steunpilaar kan wees terwyl hulle nou is waar ek was in September 2024." Marike, amper 'n miljoen rand. Nou, soos Marike sê, sy het meubels geverf in die ou tyd en wat sy het die Legacy Builder program gebruik om tot hier te kom. En dis ons klaskamer en as jy nou spesifiek vir haar soek, gaan jy haar kry in ons klaskamer. So hier is baie modules in Michelle se Engels en in hierdie Afrikaanse ene, soos ek sê, jy kan nie misluk nie. Nou heel onder Het ons 'n module ingesit, hoe werk my webwerf en stelsel, wanneer jy begin met die Legacy Builder program, en as jy hom oopmaak, gaan jy Marika se telefoonnommer hier binne inkry. So daar's soveel inligting tot jou beskikking. Jy moet net in hierdie klaskamer saam met ons kom kuier. Ons het 'n baanbreker kursus hier heel bo. Ek gaan nou vir jou uitnooi en vir jou verduidelik hoe kom jy daarby uit. En in die baanbreker kursus, as jy splinternuut is en jy's nog eers bang en skepties, jy kan daai kort kursus in 'n middag gou-gou kom doen wat hierdie wêreld vir jou gaan oopmaak. As jy nog wil besluit, is hierdie vir my, is dit nie vir my nie, dan is jou oplossing om daai vinnige kort kursus te kom doen. Dis eintlik so maklik en eenvoudig. So wanneer jy bemark met ander woorde eers hierdie stelsel en raak eers winsgewend, maar dit gee vir jou die kans om so gou as moontlik vir jou in profit mode te kry, want jy verdien per transaksie. So die vraag is, hoeveel wil jy verdien per transaksie? Want jy het baie opsies. Jy het 5 verskillende transaksies waaruit jy kan kies. Onthou jy, Ramona het nou-nou gesels en gesê sy het $1400 baie keer per transaksie. 23, amper R23,000 met een transaksie. Jy kan kies. Jy kan $1400 transaksies hê, 900, 600, 300 of $100 transaksies. Michelle het al hierdie opsies gegee van afhangende van waar jy is. En as jy eers net wil begin, kan jy klein begin met die $100 transaksie. Nou wil ek jou gou uitnooi, kom kuier in ons klaskamer. Hoe doen jy dit? Kom doen daai baanbreker kursus wat ek nou net van gepraat het. Hoe dit werk is, jy kry 'n 7-day free trial. Jy kan vir 7 dae gratis kom kuier in ons klaskamer en aan die einde van die 7 dae kan jy 'n $10 subskripsiefooi betaal en jy kan eers gou hierdie baanbreker kursus kom doen en kom kyk hoe werk dit. Maar met daai $10 subskripsie kan jy jou eerste $100 kom verdien in daai tydperk. En jy nooi mense in die klaskamer in en elke keer as jy iemand uitnooi, kry jy $5 kommissie. $5 klink nie baie nie, maar raai wat gebeur as jy 20 mense uitgenooi het maal $5, het jy $100 profijt en dis R1600. En dis hoe jy jou eerste dollars kan maak in die online space deur net $10 te spandeer. So as jy vanaand kyk en jy dink ek wil my voelers uitsteek, ek wil hierdie kom ontdek. Ek wil hierdie ervaring hê binne in die digitale wêreld, maar ek wil nie nou geld spandeer of ek wil nie nou groot geld spandeer in my eerste stelsel nou al koop nie, miskien later, dan is hierdie ene vir jou, want $10 is maar net R168 en dan kan jy jou eerste $100 met hom kom verdien. Nou kyk hier, baie van ons bou vir ons 'n vaste inkomste met hierdie. Daar's van ons wat al oor 100 mense uitgenooi het en R8000 'n maand verdien. Totale passiewe inkomste net deur hierdie klaskamer. So julle, môre aand is dag 3 en môre aand gaan ons vir julle wys hoe om faceless bemarking te doen, want ons het nou deur die stappe gegaan. Die eerste aand het Shamaine gewys hoe om 'n produk te skep. Vanaand het Marika vir jou gewys hoe om jou free online shop op te stel, of jy kan begin met die Legacy Builder program en jy kan 'n klaar opgestelde program of website kry. Môre aand gaan ons gesels oor jou bemarking. Hoe doen jy jou bemarking? Hoe kry jy jou produk uit buitekant toe? Ons gaan vir jou wys hoe om dit te doen, maar Jolanda gaan vir jou wys hoe om jou eerste faceless advertensie te skep met AI. En dan het ons 'n baie baie oulike boekhouer met die naam Charlene wat vir jou 'n inkomste, of ek gaan vir jou 'n inkomsteplan uitwerk, maar sy gaan vir jou verduidelik hoe werk jou belasting. En dis eintlik so maklik en so eenvoudig. As Charlene vir jou dit mooi verduidelik het, jy kan self jou belasting doen. Charlene kan jou help met jou belasting, maar dit is ook eintlik niks om voor bang te wees nie. Ons gaan vir jou al die oplossings gee. So kom kuier môre aand saam met ons en as jy nog iemand wil uitnooi, dan is jy baie baie welkom. Nou, ek wil gou vir jou vra, boek 'n Wi-Fi vir video call met jou bemarker vanaand nog of môreoggend en vra vir jou bemarker om die Legacy Builder program vir jou verder te verduidelik. Ek het nou net geraak daaraan, maar jou bemarker gaan vir jou in meer detail kan ingaan en wat jy ook kan doen, is vra vir jou bemarker vir 'n video call waar hulle gou vir jou inlog in die Kajabi in en vir jou wys hoe lyk die stelsel as jy wil. So boek daai Wi-Fi call met jou bemarker, vra daai vrae en maak seker jy kry al die inligting sodat jy kan begin om winsgewend te wees so gou as moontlik. Ramona se storie is vir my 'n storie van iemand wat gekies het om te veg vir haar droom. En ek wil vir jou uitnooi vanaand of jou vra, wat is jou droom? Wat is daai droom wat al lank borrel in jou hart en of dalk nie meer borrel in jou hart nie? Dalk al aan die slaap geraak het, want jy, en dis waar ek was. Jy het so klein inkomste. Ek was in survival mode vir baie jare van my lewe. Letterlik survival mode, want my inkomste was so klein dat ek nie kon droom nie. Ek het nie daai luksheid gehad nie, want daar was nie geld om te droom nie. Maar hoe kom jy daar uit? Hierdie is hoe jy daar gaan uitkom. Jy kan weer begin opstaan en jy kan weer begin droom met 'n tweede en 'n derde inkomste. So ek wil vir jou vanaand vra, veg vir jou droom. As ons nie veg vir daai droom nie, gaan hy nie gebeur nie. Niemand gaan dit vir jou doen nie. You got to fight for your dream. Baie baie dankie julle vir die tyd wat julle vanaand saam met ons spandeer het. Wat 'n absolute voorreg om saam met julle te kon kuier. Ek hoop ek sien vir julle binnekort in die online space en ons sien vir julle môre aand en ek hoop dat jy daai Wi-Fi of video call boek met jou bemarker om al daai laaste vrae te vra. Lekker slaap, julle.